Wat 'n voorreg om vanmôre weer stil te word saam met jou, God se woord oop te maak. Ons is in Psalm 115 vanmôre. Ek is Rinus van Sion in Parys. Vanmôre sê hierdie Psalm vir my en vir jou en die opskrif van hierdie Psalm: Here seën ons. Elkeen van ons kan hierdie vanmôre saam bid en ons gebed maak. Vers 1 sê: Nie aan ons nie, Here, nie aan ons nie, maar aan U naam kom eer toe, vanweë U troue liefde, vanweë U bestendigheid. Dis as gevolg van God se goedheid dat ons bestaan, deur sy genade en sy liefde. Ek hou van die woordjie bestendigheid. In Engels is dit consistency. Ons God is konstant. Hy is elke dag dieselfde. Ons hoef nooit te wonder wat om van hom te verwag nie, want sy woord staan vas. Te midde van uitdagende tye in ons lewe, wil ek jou herinner om terug te keer na elke belofte in sy woord. Daardie belofte is vir jou as kind van God geskryf. Lees dit, spreek dit, glo dit. So vanmôre sê hierdie Psalm: U woord staan vas. Ons loof die Here daarvoor. Kom ons bid saam. Ewige God en Hemelse Vader, wat 'n voorreg vanmôre om net weer te besef dat U woord onveranderlik is. Dat U vas staan, dat elke belofte in U woord ja en amen is vir ons en dat ons kan staan op U beloftes. Dankie daarvoor. Ek weet U het vir elkeen van ons al beloftes gegee in U woord en ons vergeet dit. Maar dankie dat U woord sê, herinner my in my beloftes dag en nag. Ons wil U herinner daaraan. Met geloof in ons harte bid dat U dit sal laat gebeur. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.